Goeiemôre, wat 'n voorreg om u te kan groet in die naam van die Here in hierdie tyd. Ons is nou al reeds vas, ons is al amper gewoond aan die lockdown en daarom is dit my voorreg om u almal te kan verwelkom. Ons doen dinge bietjie op 'n ander manier, maar dit is al 'n manier waar ons nog steeds die voorreg het om u met die woord van die Here te kan bedien op 'n Sabbat. En dit is vir my lekker om te kan weet dat u ook gekies het om Jesus in hierdie tyd te dien en vas te staan. En daarom wil ek vra dat ons hoofde buig en dan die woord van die Here oopmaak. Onse Here Jesus, baie dankie vir u groot genade. Dankie Jesus dat ons u nog steeds kan aanbid, ten spyte van die feit dat ons nie kan saamkom en kerk toe kan gaan nie. Mag u ons nou lei in hierdie tyd, vra ons in Jesus naam. Amen. Vir ons skriflesing wil ek u nooi om saam met my te blaai na die boek van Petrus, 1 Petrus, hoofstuk 4, en ons lees daar vers 12 en vers 13. Dit sê, Geliefdes, verbaas julle nie oor die vuurgloed van vervolging onder julle, wat tot julle beproewing dien, asof iets vreemds oor julle kom nie. Maar, na mate julle gemeenskap het aan die lyde van Christus, moet julle bly wees, sodat julle ook by die openbaring van sy heerlikheid met blydskap kan jubel. Ons boodskap vanoggend is getiteld, Sal jy staan? Sal jy staan in hierdie tye wat ons leef? Weet, daar word 'n baie interessante storie vertel van 'n sekere kerk in Amerika wat nou nie juis in 'n baie goeie gebied gestaan het nie. Maar tog het die kerk baie mense van die omgewing getrek. Die predikant was 'n pragtige, nederige man en die gemeenskap was baie lief vir hom gewees. In die geval, baie mense het altyd na sy dienste toe gekom. En die betrokke Sabbat net voor die erediens begin het. Inteendeel, die offergawe was al opgeneem en die predikant was net reg om te preek, toe daar skielik 'n berugte, swaar gewapende bende met balaklava, kepse, masjiengewere en outomatiese gewere, almal kom hulle skielik die kerk ingestap. Die gemeente het doodstil gevries, in afwagting van wat nou kan gebeur. Die bende het tot heel voorgestop waar die predikant was en natuurlik die offergawe ook gelê het. En die leier het sy gevaarlike vuurwapens so oor die kerk se mense gehou en toe het hy met sy ander hand die mikrofoon vat, het hy so met so deurdringende stem gesê, All who are prepared to take a bullet for Jesus, you may stay. Op daai oomblik het die koor opgespring en uitgehardloop. Die diakens en ouderlinge wat voorgesit het, het opgespring en laat spaander. En vir 'n minuut het daar totale chaos uitgebars, soos die gemeente opgespring het en probeer wegkom het. Van hulle tot by die vensters uitgespring net om weg te kom. En binne 'n minuut was daar totale stilte in die kerk. En net 'n paar mense het gebly sit, en dit was ongelukkig die meeste van die ou mense, wat met groot oë gestaar en kyk het. En toe het hierdie leier van hierdie gevreesde bende, sy balaklava kleps afgetrek, geglimlag, en na die predikant gedraai en gesê, Dominee, jy kan maar voortgaan om vir al die opregte mense te preek. Ons het dit goed gedink om 'n bietjie van al die skynheiliges in jou kerk van ontsla te raak. Wow, en ewe gemaklik het hulle weer hoogtevrede met hulle self uit die kerk gestap. Nou ek moet bieg, toe ek hierdie storie lees, was ek amper spyt, dit is lockdown. Want ek het gedink, miskien kan ek ook met 'n paar mense reël met baklava kleps en gewere die kerk binne te stap net voor ek begin preek het en dan ook vir die hele gemeente te sê, anybody prepared to take a bullet for Jesus, you may stay. Net om te kyk wie sou werklik gebly het. Maar skielik het ek besef, dit sou seker my heel laaste preek in my hele lewe ooit gewees het. Want die kerkraad sou na so 'n skok my verseker sonder enige genade net daar gekruisig het. Nee. Maar dit het my ook die vraag laat vra.
as so iets met my in die kerk, of selfs dalk in die straat daar buite moes gebeur het, sal ek werklik staan? Is ek bereid om werklik my lewe op te gee vir Jesus? Dit klink dalk nie so lekker nie, maar dink 'n bietjie daaraan. Sal jy werklik staan vir dit waarin jy glo, as iemand 'n loop teen jou kop moet druk en jou moet dwing om 'n keuse te maak vir of teen Jesus? Sal jy werklik staan? En dit het my weer opnuut die vraag laat vra. Wat beteken dit om vir Jesus te staan? Wat beteken dit om vir Jesus te staan? In ons skriflesing, 1 Petrus 4 vers 12 en 13, sê die apostel Petrus vir ons: Geliefdes, verbaas julle nie oor die vuurgloed van vervolging onder julle, wat tot julle beproewing dien, asof iets vreemds oor julle kom nie. Maar, naarmate julle gemeenskap het aan die lyde van Christus, moet julle bly wees, sodat julle ook by die openbaring van sy heerlikheid met blydskap kan jubel. Dit is baie belangrik vir ons om te besef dat Petrus eerstens hier praat met Christene, wat werklik deur fisiese beproewings en lydings gegaan het. Vervolging was vir die eerste kerk nie 'n opsie nie. Om vir Jesus te kies, het verseker beteken dat jy direkte teenstand sou ervaar. Soos Christus of soos Christene vir reg en geregtigheid gestaan het, en baie teenstand en beledigings en twis en stryd in hulle lewens ervaar het, soos Jesus self in sy eie lewe ervaar het, so sê Petrus, is dit ook die pad waarop Jesus vir jou en vir my roep. Of althans, dis wat met 'n Christen sal gebeur, as jy werklik staan vir Jesus en sy woord, en veral in hierdie tyd. Nou baie van ons moet erken, dat ons so gewoond geraak het aan 'n gemaklike Christelike lewe, waar ons nie werklik enige eise aan ons geloof gestel word nie. Daar word nie enige eise juis aan ons gestel nie. Meeste van ons weet nie eens wat dit beteken om vir Christus te staan nie. Wat nog te sê vir hom te ly. Maar 1 Petrus 2 vers 21 sê vir ons, want hiertoe is julle geroep, omdat Christus ook vir julle gelei het, en julle 'n voorbeeld nagelaat het, sodat julle sy voetstappe kan volg. So vir Christene is daar een groot sekerheid. Net soos Jesus vervolg en gelei het, net soos die kerk deur al die eeue vervolg en gelei het, net so sal sy kerk in die tyd van die einde aan vervolging blootgestel word. Ons moet vervolging deurgaan en ons glo, ons lewe nou in die tyd van die einde. Vir ons elkeen sal daar met ander woorde 'n dag kom dat ons elkeen 'n besliste keuse sal moet maak vir dit wat ons glo en waarvoor ons staan. En die belangrike deel, wat nie altyd nou en dalk vir ons sin maak nie, is dat dit tot ons eie voordeel is. Want jy sien, die geskiedenis bewys vir ons dat vervolging en teenstand juis die kerk suiwer en ons nader aan Jesus bring. As ons na die eerste eeuse kerk kyk, was dit verseker die skoonste en die suiwerste kerk wat daar sekerlik nog ooit was. Want jy sien, want om vir Jesus as jou verlosser in die eerste eeuse kerk te kon kies en te aanvaar, het jou dadelik in konflik, direkte konflik met die Romeinse regering gebring. Ek bedoel, net die naam Christen was genoeg rede dat jy gearresteer, gemartel en in die meeste gevalle gedood sou word. Nou,
Die geskiedenis leer vir ons dat die eerste eeu na Christus is baie Christene gearresteer en al wat hulle moes doen om nie in die tronk gegooi en gemartel te word en dalk selfs gedood te word nie, was om bloot net in die openbaar wierook te brand vir een of ander afgod of selfs die keiser in aanbidding. En die oomblik wanneer jy daai wierook gebrand het vir die mense, dan het jy selfs 'n brief gekry wat jou kwyt geskel het en jou vrygemaak het om selfs enige ander godsdienst van jou keuse te kon beoefen. Jy moes net hierdie wierook brand. Nou, dit klink dalk vir baie van ons na 'n klein ou opofferingkie. Nie 'n groot probleem nie, brand maar net jou wierookie en dan kan ek mos weer kerk toe gaan en die Here voluit aanbid. Maar, jy sien, die groot probleem vir die Christen in eerste kerk was, dat dit in werklikheid en direk beteken het, dat jy Jesus, wat sy lewe op die kruis vir jou en my gegee het, dat jy daai lewe direk en openlik verloon. Alles het net eers so klein daad, jy verloon Jesus. En dit was nie vir hulle 'n kwessie net van wat jy doen nie, maar nog erger, of nog groter. Die groter getuienis is ook nie net wat jy en ek doen nie, maar wat ander mense jou en my sien doen. En daarom het baie Christene eerder gekies om direk vir Jesus te ly, en selfs te sterf as wat hulle Jesus sou verloon. En daarom was daar nie skynheiliges in die vroeë kerk nie. Wel, daar was nie skynheiliges nie. Hulle was opreg, hulle was eg in elke aspek van hulle geloof gewees. Want ek bedoel, hoekom wil jy voorgee om 'n Christen te wees? Of selfs te sê jy's 'n Christen, as dit sekere vervolging en jou dood selfs kon beteken het. En die mooiste deel vir my was, dat ten spyte van die ewige vervolging, het so baie mense nog steeds hierdie keuse gemaak om Christene te word. Jesus deel van hulle lewens te maak en die Christelike pad te loop. Nou vandag, in ons sogenaamde gematige omstandighede, dink ons baie keer, ons ly vir Jesus. Nee, ons dink hier, ons sê, Here, dis lockdown, ons kan nie kerk toe gaan nie. Jo, ons is dan nou besig om te suffer vir die Here. Of, sjoe, ek ly elke week baie erg, want ek kan nie meer oor die naweek in my bier dink soos ek gewoond was in my vorige lewe nie. Of, ek moes nou sigarette opgee, of ek mag nie meer sekere dinge eet nie. Joe, ons ly dan kwaai. Of, ek mag nou nie meer sekere klubs en dinge besoek soos ek altyd saam met my vriende gedoen het nie, want ek het nou 'n nuwe pad gekies. Maar, dink 'n bietjie daaraan. Ly jy werklik vir Jesus, wanneer jy sekere dinge opgee, wat Jesus jou vra om te doen, wat in werklikheid tot jou beste is, of vir jou beste is? Jy sien, as Petrus hier van ly praat, is dit letterlik om totaal onregverdig behandel te word, omdat jy staan vir die beginsels in God se woord en vir dit wat reg is. Nie omdat jy verkeerd gedoen het nie, maar juis omdat jy die regte dinge doen ten spyte van hoe jy behandel word. En Jesus beloof ons nie gemaklike en rooskleurige lewens wanneer hy ons vra om vir hom te kies nie. Inteendeel, Johannes 16 vers 33 sê Jesus vir ons, in die wêreld sal julle verdrukking hê, maar hou goeie moed, ek het die wêreld oorwin. Daar is 'n groot prys om te betaal wanneer ons werklik Jesus kies in ons lewens. Maar die beloning
is verseker die moeite werd, en ek wil niks kan opweeg met die alles oortreffende gewig van heerlikheid wat God vir ons berei het nie. Ek wil niks kan opweeg met daai oorwinning wat Jesus vir ons berei het nie. Sê ek 2 Korintiërs 4 vers 17 vir ons. Wanneer ek met die verhale van die hervormers gekonfronteer word, ek weet nie van nie, maar vul dit my altyd met verwondering en ontzag. Die gees van profesie en Fox Books of Martyrs vertel ons die angswekkende verhale van mense wat werklik bereid was om op brandstapels doodgebrand te word vir hulle geloof. Nou die Romeinse kerk wou ten alle koste die hervorming stop in die donker eeue, en daarom het hulle almal wat teen die afvalligheid van die kerk gerebelleer het, verdoem tot brandstapels. En die interessante deel vir my is dat baie keer voor die protestante op die brandstapels aan die brand gesteek is, was daar gewoonlik 'n priester wat met sy kruis daar voor hulle gestaan het, terwyl die laksman daar gestaan het met die fakkel in sy hand, en al wat hy gedoen het, hy het na die persoon wat daar op die brandstapel is gekyk en vir hom gesê, do you recant? Do you recant? En as hy gesê het, ja, is hy vrygelaat. Maar as hy gesê het nee, is die vuur aangesteek. En ek vra myself, as ek op die brandstapel geplaas sou word vir my geloof, sou ek bly staan het? Sou ek daai vuur aangesteek het? Kom ons wees eerlik. Dis net 'n God wat 'n opregte hart in sulke omstandighede kan krag gee om te staan. En die wonderlike deel vir my is, hoe meer hulle die protestante op die brandstapels verbrand het, hoe meer het die hervorming gegroei, en hoe meer en meer mense het Jesus en sy woord deel gemaak van hulle lewens. En ek vra myself, hoe werk dit? Hoe werk dit? Hoe gebeur dit dat dit wat die duiwel doen om God se kerk te vernietig, juis saamwerk, juis veroorsaak dat God se kerk groei en suiwer word? En hier is in werklikheid 'n lewensbeginsel in opgesluit. Jy sien, wanneer jy iemand sien wat bereid is om dood te brand vir dit waarna hy glo, om werklik dood te brand vir waarna hy glo, ek bedoel, al dink jy sy kop raas, al maak dit nie vir jou sin nie, al dink jy daai ou is stupid man, maar wanneer iemand bereid is om dood te brand vir dit wat hy glo, moet daar iets in wees. Ek bedoel, daar moet iets in wees. Daar moet iets diepers wees waaraan hy vashou. En dit het die saad geword, wat in mense se harte geplant was, en die Heilige Gees later laat ontkiem is, en laat groei het, sodat hulle ook die geloof aangeneem het. En daarom was nog geen Christen se lyding en dood, al het dit op daai stadium hoe sinneloos en hoe noteloos gelyk, nooit doelloos nie. Want dit het die saad geword wat in mense se lewens geplant was, wat later ontkiem het en gegroei het. En daarom is geen lyding wat God ons toelaat om vir sy naam te lei en tot sy eer te lei, ooit doelloos nie. Nooit doelloos nie. Mense lag dalk vir jou as jy by jou werk staan vir Christelike beginsels. As jy dalk onder geen omstandighede wil toegee en God se heilige dag wat hom erken en bely as die skepper wil ontheilig nie. Mense lag dalk vir jou. Hulle praat dalk agter jou rug
as jy staan vir die regte dinge. Maar, as jy werklik staan vir dit wat reg is, word daai ondervindings saad, wat die Heilige Gees in mense se harte saai, wat dalk selfs jare later kan ontkiem en groei. Dis net, sal jy staan. Ons is in werklikheid nog grootliks bevoorreg om in totale vryheid te kan aanbid en die Sabbat te kan heilig. Al is ons in die lockdown, dan mag ons nie kerk toe gaan nie, maar tog maak ons nie eintlik groot opofferings nie. Maar, as jy jou Bybel lees, dan weet jy, dit gaan kom. Die dag gaan kom, dat jy en ek groot keuses gaan moet maak, vir dit wat ons glo, wat sal bewys, dat jy dit werklik glo. Keuses wat ons gaan moet maak, wat vir jou en my gaan laat uitstaan, soos 'n seer duim. Maar, as die kerk nou nie is vir jou belangrik is nie, as jy nou nie getrou kan staan vir dit wat reg is nie, hoe gaan jy staan? Hoe gaan jy dan, nou in die tyd van die einde kan staan? Hoe gaan jou kinders kan staan, as jy nie nou, as 'n voorbeeld, vir hulle kan staan nie? Hierdie tye is in werklikheid genade tye, waarin God ons geloof wil versterk, sodat ons sal staan die dag as die velse toets kom. Weet, dis die klein dingetjies nou, die klein kiesiekies wat ons nou maak, wat ons in werklikheid voorberei. Ons voorberei vir die groot vuuroond van beproewings wat verseker gaan kom. As jy Jesus toelaat om nou te staan, jou te help om nou te staan vir die klein dingetjies, sal hy jou ook dan vashou en lei in die groot dinge wat die duiwel op jou paaie gaan bring om ons geloof te vernietig. Ek kan nog goed onthou, toe ek nog 'n jong student was, het een van die klompie van die studente een Vrydag aand so kort toneel opgevoer van die vervolging in die eindtyd, wat 'n baie groot indruk op my gemaak het. So 'n kort toneel of 'n skiet, soos wat hulle dit noem, van 'n hofsitting waar 2 Adventiste aangekla is vir hulle geloof. Nou ek moet sê, dit het so 'n indruk daai tyd op my gemaak, dat ek kan dit selfs vandag nog baie duidelik onthou in my gedagtes. Nou daar was 'n regter, en daar was 'n aanklaer, en 'n verdedigende advokaat natuurlik, en dan was er natuurlik die 2 Christen of die Adventiste wat aangekla is vir hulle geloof in hierdie eindtyd. Nou, die interessante deel was, dat die eerste Christen is vinnig aangekla, veroordeel en alles afgehandel, sommer baie vinnig, omdat daar so baie bewyse was, dat hy gestaan het vir dit wat reg was. Sy baas was daar om te getuig dat hy nie jou Sabbat wou werk nie, daar was mense wat getuig het, wat gesê het, hy het vir hulle Bybelstudies probeer gee, en hy getuig vir sy dinge, so die bewyse was nie daar, en hulle het hom vinnig veroordeel en afgehandel. Maar, die punchline het gekom met die tweede Christen, want alhoewel hy erken het dat hy 'n Christen is, en bereid was om te staan vir sy geloof, kon daar nie oortuigende bewyse gelewer word, wat genoegsaam sou wees om hom te veroordeel nie. Die bewyse was nie daar nie. Maar, het die man gesê, ek gaan kerk toe, so af en toe op die Sabbat. Ek lees my Bybel en ek bid, hoe kan julle sê ek is nie 'n Christen nie? Maar, ten spyte van wat hy gesê het, kon daar geen konkrete bewyse gevind word dat hy werklik 'n Christen is nie. En hy is tot sy skok vrygelaat, terwyl die eerste man tereggestel is. En ek het myself afgevra, as ek moet aangekla word vir my geloof, as ek in die hof tereg moet staan vir dit waarin ek glo,
Sal daar genoeg en konkrete bewyse wees om my skuldig te bevind as 'n ware Christen? En waarop dit neerkom is, mense sien nie wat ek in my binnekamer doen nie, maar hulle sien wel wat ek in my buitekamer doen. Dit wat ek in die wêreld doen, by die werk, by die gym, by die clubs, by die mense daar buite, by die winkels, en selfs voor ander mense. Dit getuig die sterkste wie en wat ek in werklikheid is, wat werklik in my hart is, en mense sal my daarvolgens oordeel. So die lewe wat werklik tel, daar buite, is nie soseer die een wat ek in my binnekamer, in die kerk beoefen nie, maar die lewe wat ek daar buite lewe, wat ander kan sien. Jy sien, om te staan vir Jesus beteken veral om te staan daar waar my lewe gesien kan word en betekenis het. Ek wil graag vir u 'n kort videoklip speel wat die laaste ruk baie op sosiale media sirkuleer. Nou die meeste van u het dit verseker al gesien, maar tog is dit 'n kragtige teregwysing vir ons wat gemaklik in die kerk sit teenoor andere wat vervolg word vir hulle geloof in die wêreld daar buite. Dis net 4 minute en 10 sekondes. Kom ons kyk of dit werk. Let me finish with this story. We go to China from time to time, and we train leaders. And this time we brought up 22 leaders from the Hunan province, and they rode 13 hours on a train to get to a hotel that they came up 2 by 2 in these elevators so as to not draw any attention. And then they got to a hotel room, a little apartment room. It's only about 700 square feet in the little living room, no air conditioning, hardwood floor, 22 sat there. I came in, and when you teach in China, you start at 8 in the morning and you don't get done till 5 at night. You teach the whole day. They were sitting there, all 22 of them, and I looked around and I said, now, if we get caught, what will happen to me? They said, oh, you'll get deported in 24 hours and we'll go to prison for 3 years. I said, you're kidding. How many of you have been in prison for your faith? Out of 22, 18 raised their hands. I thought, no way. And I looked at him and I said, you 22 people, how many people do you oversee? Because they were all of these small group leaders, underground church leaders in the Hunan province. I said, how many, if you counted up all the people under your jurisdiction, how many would it be? And they counted them up and they said, little over 20 million. I said, what? See, we forget there's 1.3 billion people in China. This is crazy. Well, I had 15 Bibles and I passed them out. Obviously 7 didn't get them. And I said, let's turn to 2 Peter chapter 1 and we're going to read it. And just then one lady handed hers to somebody next to her. And I thought, interesting. Well, we turned there anyway, and as we started reading it, I understood why she gave it away. She had memorized the whole thing. She just recited the whole chapter. When it was done, I went over to her at a break and I said, you recited the whole chapter. She says, oh yes, I've memorized many chapters. I said, where did you memorize so many chapters? She said, in prison. I said, you have much time in prison. So I said, but don't they confiscate the Bible? She said, yes. So people bring in scriptures written on pieces of paper and they bring it in. So I said, but then if they find that piece of paper on you, won't they confiscate that? She said, oh yes, that's why you memorize it as fast as you can. Because even though they can take the paper away, they can't take what's hidden in your heart. I thought, wow. Well, after 3 days, you fall in love with these people. And when it was done, I said, how can I pray for you? I'm going to go back to America, and you guys have been just so wonderful. How can I pray for you? They said, you know, Wayne, you guys can gather like this whenever you want to in America. We can't. Could you pray that one day we'll be just like you? And I looked at him and I said, I will not do that. Big incredulous eyes looked at me and they said, why? I said, because you guys
rode a train for 13 hours to get here. In my country, if you've got to drive more than an hour, people don't come. You sat on a wooden floor for 3 days. In my country, if people have to sit more than 40 minutes, they leave. You sat not only here for 3 days on a hard wooden floor, but you did it without air conditioning. In my country, if it's not padded pews and air conditioning, people don't often come back. In my country, we have an average of 2 Bibles per family. We don't read any of them. You hardly have any Bibles, and you memorize them from pieces of paper. I will not pray that we become like, you become like us, but I will pray that we become just like you. Sjoe, nee. Sjoe, sal jy staan? Ons besef nie altyd wat dit beteken om te staan vir Jesus nie. Ons het so gemaklik geword in ons eie geestelike gemakzones. As daar ooit so iets is soos 'n geestelike gemaksone, want ek wil vir u sê die oomblik, as jy gemaklik raak met jou Christelike lewe, loop jy op dun ys. Jy weet, ons hou daarvan om vir ons sekere bakens te stel, waar tussen ons veilig en gemaklik kan aanbid. En maak nie saak wat gebeur nie, Here, moet asseblief net toelaat dat ek uit my gemaksone geruk word nie. Maar ek dink 'n bietjie, as Jesus moet kies tussen jou geestelike gemak en jou ewige verlossing, wat dink jy gaan hy kies? Jou gemak of jou verlossing? Daarom sê Jesus vir ons, maar nou mate julle gemeenskap het aan die lyde van Christus, moet julle bly wees, sodat julle ook by die openbaring van sy heerlikheid met blydskap kan jubel, in Petrus 4 vers 13. Mag Jesus ons help, dat ons nooit geestelik gemaklik sal raak in hierdie lewe nie. Ook nie geestelik gemaklik in hierdie lockdown nie. Maar mag ons elke dag opkyk na die kruis en werklik besef, wat het Jesus vir ons verlossing gedoen, en dit so in ons lewens invloei en beïnvloed, dat ons elke dag vir Jesus sal staan in die klein dingetjies, sodat ons ook sal staan die dag as die groot dinge kom. En die vraag is, sal jy staan? Sal jy staan? O, mag Jesus ons help. Amen. Kom ons buig die hoofde. Ons sê Jesus, ons glo ons lewe in die tyd van die einde. En Here, en ons weet, dinge is om ons besig om te gebeur. Maar Jesus, as ons na ons eie lewens kyk, as ek na my eie lewe kyk, staan ek werklik vir U soos ek moet? Kan daar na my lewe gekyk word en Jesus gesien word? Is daar genoeg bewyse in my lewe wat kan bewys dat ek staan vir dit wat reg is, staan op U beginsels, lewe U lewe daar buite? O Jesus, mag U ons vashou en help om werklik te staan vir U. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Mag die Here U seën en styf vashou. Sterkte.